Goedenavond, Dwayne. Welkom bij vlog rechtstreeks uitzending. Hier van het meeste dierkamer. En mag vanavond voor jou besonders wees. Ek moet so nou net afkyk hierdie keer om te sien dat ek daar is in verskyning toch werk. Ek wil sommer begin en vir julle herinner, daar is paaspakkette op ons webwerf beskikbaar. Julle kan dit vind daar onder netgesin. Dis onder media, daar sal jy dit kry. En op ons webwerf het ons dan natuurlik ook ons gebedsmuur. Nou nooi jy uit om een gebed te kom neerskryf, om saam met jou geloofsfamilie te kom bid. En dit is alles wat jy saam met ons kan doen, ook op ons webwerf en al die andere inligting is daar. Dan wil ek graag julle herinner ook dat ons morgen aand een baie speciale nagmaal gaan hou. So die internet, ons noem dit een net nagmaal. En as jy nog nie al jou rooiwijn opgedrink het nie of druiwesap nie, spaar so'n bietjie van morgen aand, het het recht van morgen aand se gesels. En dan gaan ons definitief saam nagmaal vier. Ek gaan vir ons bedien en vir ons een speciale moontlik maak. En dat ons op so'n manier ook in mekaar gebind word. Dit is my lekker om al ons opmerking te sien onder op die skerm. Dit is my speciaal. En dit is lekker dat ons op so'n manier ook een gemeenskap kan hee. En gisteravond, dit gebeur somtijds, my kaalkie wat die video moet voer van die camera na die rekenaar hang letterlijk in een draaikie, lyk het vir my. En somtijds besluit hy net, hy maak nie my kontak nie, en bom my net uit, dan sikkel ek my mors dood om die ding weer in die gang te kry. So jammer daarvoor, ek het een speciale skyfie voorbereid as so iets sou gebeur, hoop nie het gebeur vanavond nie, en die skyfie lyk so iets, he. So as dit opkom, weet ek om weer te gaan, om ek terug te kom. En sal er weer aan te gaan. Maar ek geloof vanavond sal goed verloop. Ek probeer so min as moeilik hier te raak en aan te raak. So, en dan gisteravond het julle nou gewonder. Julle het nou vir Pieter ontmoet. Pieter sit hier achter. Hoi Pieter. Dankie dat jy elke avond hier is en sal meester. Pieter is soos julle getrouwe lidmaat en hy hang aan. We gaan staan die rekenaar. Al van die draaikies in mekaar, Pieter, my net soos jy ingeskakel, so dankie daarvoor, en mag vanavond vir jou een besondere betekenis wees, en een besondere seën wees vir jou en jou familie, juist mense, as jy vanavond ook saam met mense luister en kyk, mag jy vanavond nog die dimensie van Gods onstuitbare krag saam met ons ontdek. Ek wil vanavond begin met Psalm 121, een bietjie verwerk. Psalm wat sê, ek kyk op na my dak, na my plafon. Ek staar vast in my vier mure. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En saam met Psalm 121 wil ek weer begin met Psalm 118 vers 25 en 26 wat sê, red toch Heere, gee toch voorspoed Heere, prijs omdat in die naam van die Heere kom, ons seën julle vanuit die huis van die Heere, die Heere is God, hy skenk die lewe, vyf met takke begin die feest, gaan tot by die altaar, gaan tot by die horings van die altaar, en die Psalm skrywer in ons uit, om naby te kom staan, om stryf in God te kom staan. Kom ons bid saam en raak ook bewus daarin dat God stryf teen ons kom staan. Hemel Vader, Here, dankie dat ons vanavond kan saam praat. Dankie dat ons vanavond weer net kan stilstaan by die lijdenstijd en die lijdensweek. By nog een verhaal uit Markus uit, tydens die lijdenstijd. En Here, mag jy verhale iets van die lewe vir ons ontsluit. Mag jy eie lydingsverhale ons help om ook in ons eie lyding vandag te kan lewe. En Here, jy weet dis die hart van ons gebed. Dit is die binneste van wat ons graag met jy wil deel. Here, want ons is bewus van klomp mense met wie dit moeilik gaan. Dankie Here, dat jy by ons kom staan, dat jy teenwoordig is. En dat die met ons praat. Here, mag ons sal bedien ons so aanlyn oor die iPad of die selfoon of die TV waar ons kyk, of die rekenaar. Mag ons bewus wees dat die daar waar ons kyk en luister teenwoordig is. In Jesus se naam bid ons dit alleen. Amen.
Let so maak, ek dink so daar nie 'n weerklank sal wees nie. Ek wil graag vanaand begin met 'n story wat ek onthou vanuit my badplaas uitreik ervaringe. Ons het een aand, het ons as 'n badplaas groep, soos gewoonlik elke aand na my afsluit, ons gesels oor God en God wat oorvloed van lewe van skenk, dat daar oorvloed is. En ons het dit gekontrasteer met die skaarsheid mentaliteit in ons lewens. En ek sal die aand nooit vergeet nie, want daardie aand het een meisie, een student, van wie ek baie lief is ook, opgestaan in trane en uitgestap. Jy sien dat ek dink die meeste van ons vastgevang is in hierdie skaarsheid mentaliteit, hierdie wereldbeeld van daar is nie genoeg nie, daar is te min. Ek en jy het dit gesien op die winkelrakke, toe ons paniekbevange begin word, het ons gedink daar is ook te min. Want dit resoneer met ons, hierdie wereldbeeld van skaarste. En ons moet vir onsself sorg, soos ons gisteraand ook vir mekaar gesê het. Ons het die winkelrakke leeg gemaak, sodat sommige goedheid voorraadheid is, want ons was bang daar is nie genoeg nie. Ek wonder net wat maak die mens nou met alle hand sanitizers wat hulle nou in lockdown moet gebruik. Maar in elk geval. En so het ons gesels dat God vir ons oorvloed gee. Geef ons genoeg. Byvoorbeeld daar is genoeg kos vir allemaal. Daar spring toe na hierdie meisie op en sy hart loop uit. En toe ek klaar maak met hierdie gesprek. En ek kom weer daar by haar, buiten, was sy so in die deur van die meisies badkamer sit, gaan sit ek by haar en ek vraag toe vir hom, wat het ek gesê wat jy ontstel het? Wat het jou so hartseer gemaak? Sy bars uit in trane en sy sê vir my, Donnie, sy weet hoe kan sy glo aan oorvloed nie. Sy sê, want daar is soveel mense wat honger lei, daar is soveel mense wat die skaarste van hierdie lewe beleef. Hoe kan ek dan so praat dat God vir ons in oorvloed voorsien? Jy sien, ek dink dit is nie moeilik vandag om mense bang te praat of bang te maak met daar is nie genoeg nie of daar is een skaarste nie. Ek weet, my hiervoor mag jy nie lach nie, my oorlede ouma het altyd gesê, hoe kom jy nie meer balle vir een rugby span nie? Nou hoef jy te beklei oor die een nie, want omdat daar nou die een is raak op beklei die twee spelers, maar sy het min van sport verstaan soos ek myself. Maar ons maak mense makkelijk bang met, daar is nie genoeg nie, of God voorsien nie genoeg nie, daar is nie genoeg kos nie. Ons doen dit byvoorbeeld met geld. Ons het nooit genoeg geld nie. Nou, ek verstaan met Moody's wat ons nou wat vrijdag week terug laag gegradeer het, gedowngrade het tot een sub-investment status of een junk status, een gemors status, het ek self bekommerd geword en ek te sien hoe die rand en die dollar val en ek besef hoe goed ons invoer en gaan ons nog goeders bekostig, kan bekostig later in ons levens en vir my raak geld die verskielik ook min. Ek verstaan het as mense afgelê word, vooral wit mense, wit mans vooral, met die triple BEE stelsel in ons land, en waar kry werk? Werk is skaars. Daar is nie genoeg nie. En in die ekonomiese tyd is ek bekommerd en hou ek my hart vast vir baie mense, en klein saak om ondernemings, en mense wat nie een inkomste het nie. En ek wonder wat die president nou gaan doen, na die inperking, gaan ons langer ingeperk wees, of gaan hy het vroeger opskort, of wat gaan hy doen? Want daar is mense wat ook nie genoeg kos het nie. Nou, ek en jy weet, of daar weet jy dit nie, dat die wêreld tans bestaan uit 7.8 biljoen mense en dat ons kos lewer, produseer vir 10 biljoen mense. Dit is amper 1,5 keer, so 1.3 keer meer as wat nodig is. Daar is meer as genoeg kos. As ons praat oor kos, meer as genoeg. Jy sien, dit kom dalk nie by al die mense in die regte plekke uit nie, omdat daar een wanbestuur is, of een politieke beheer is, of een ongelykheid is. Ek sal sê, dit is eintlik maar 'n stuk onregverdigheid tussen hierdie lewe. En dit is juist die punt wat Markus wil maak vanaand. So ek nooi jou uit om saam met ons te lees. Ons gelees Markus 12. Het gaan so bietjie begin van vers 38. Want ek wil graag hê dat jy vanaand weer
Die hamburger scene wat Marcus vir ons bou. Marcus 38 begin met die boonste deel en die tekst wat jy nou hierso sien, Marcus 12 vers 41 tot 44 is die patty in die middel en dan die broekie is tot en met vers hoofstuk 13 vers 2. Kom ons lees dit saam en kyk ons wat Jesus vir ons te sê het op sy lydensweg. Marcus 12 vanaf vers 38. Terwyl Jesus die mense leer, het hy gesê, pas op vir die skrifgeleerdes, wat daarvan hou, om met die swerige klere rond te stap, en op straathoeke begroet te word, wat die voorste sitplekke in die sinagoges en die ereplekke by die feestmaaltye wil hê. Hulle palm huise van die weduwees in, en sê vir hulle skyn lang gebede op, hulle sal baie swaar gestraf word. En dan die vleisie gedeelte weer, Jesus het reg oor die offergawe kus gaan staan. Skielik dat jy saam met my kyk. Jesus het reg oor die offergawe kus gaan sit en kyk hoe die mense geld daar ingooi. Baie ryk mense het baie geld ingegooi. Daar het toe 'n arm weduwee gekom en twee muntstukke ingegooi. Dit was baie min werd. Hy het sy disippels nader geroep en vir hulle gesê, "Dit verseker ek julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as al die ander mense wat iets in die offergawe kus gegooi het. Hulle het almal uit hulle oorvloed iets ingegooi, maar sy het in haar gebrek alles ingegooi wat sy gehad het. Alles waarvan sy moes lewe." Dan die laaste broodjie gedeelte. Toe Jesus van die tempel af weggaan, sê een van die disippels vir hom, "Here, kyk watter geweldige klippe en watter geweldige geboue," en verwys na die tempel. Jesus sê vir hom, "Sien jy hierdie groot geboue? Hier sal nie een klip op die ander bly nie. Alles sal afgebreek word." Jy sien, in hierdie teks, in die vleisie gedeelte, vertel Jesus van hierdie arm weduwee. Maar hierdie teks bou weer vir ons 'n hamburger. Hy begin by iets en eindig by iets en ons gaan 'n bietjie gesels oor die middel vandag. Hy begin by die weduwee se huise wat ingepalm word en skyn lang gebede opgesê word vir hulle deur hierdie skrifgeleerdes. Letterlik staan daar met hierdie inpalm soos ons het vertaal, dit opeet. So anderswoorde, al hierdie gasvryheid van die weduwee, al hulle kos eet hulle eintlik maar net op met hierdie skyngebede van hulle. En daarom is hierdie weduwee wat by die tempel kom in die offergawe kus ietsie ingooi, tipies so weduwee wat brandarm is, nie genoeg het nie, nie naaste by genoeg het nie, in ons persepsie ten minstens. Jesus in sy alwetendheid weet wat die mense ingooi. Marcus skryf juist oor Jesus alwetendheid om te sê dat dit eintlik God is, die Seun van God is wat hier by ons is. Net soos Palm Sondag, Sondag met die donkie wat hy vir sy disippels gaan laat haal het en gesê het, ek weet waar hy donkie is en julle moet hy donkie gaan haal. En so weet Jesus wat elkeen van hierdie mense ingooi, wat die weduwee ingooi en wat hierdie ryk mense ingooi. Jesus prys hierdie gedrag van die weduwee. Maar jy sien, die weduwee het die laaste bietjie wat sy gehad het in hierdie offergawekus ingegooi. Die laaste bietjie wat sy dalk moontlik van hierdie dag van moes lewe, het sy ingegooi. En die punt wat Jesus hier maak, gaan nie eintlik oor wie het wat en hoeveel ingegooi nie. Maar die punt is dat hierdie vrou alles vir 'n korrupte tempel gegee het. Sy het vir 'n tempel gegee van waar skrifgeleerdes nou verbonde aan werk wat eintlik al haar kos opgeëet het, wat eintlik gemaak het dat sy arm is. Die tempel wat eintlik haar moes beskerm het, die tempel wat geregtigheid moes laat geskied het, en het nie gedoen het nie. Vir daardie tempel het sy haar laaste bietjie vir daardie dag gegee. Eintlik is hierdie storie 'n tragedie. Eintlik is hierdie storie 'n tragedie, want die volgende perikoop sien ons dat een van Jesus se disippels sê, "Sien jy hierdie groot geboue?" En Jesus sê, "Hier sal nie een klip op die ander bly nie. Alles sal afgebreek word." Dis 'n tragedie van die vrou, die skokkende deel, dat sy haar laaste bietjie vir die tempel gee en dat die tempel afgebreek gaan word.
Ons sien dat Marcus het typies twee wereldbeelde met mekaar contrasteer. Hy contrasteer dat ek hierdie by mekaar kry. Hy contrasteer oorvloed, contrasteer hy so met 'n tekort. In die oorvloed, denk ons, is die ryk mens, maar eintlik sê Marcus, die weduwee, lewe met 'n wêreldbeeld ingesteldheid van oorvloed. Sy kon die bietjie wat sy het, weggee, omdat sy geglo het, sy het meer as genoeg. Sy lewe in oorvloed. En die tragedie is, die skrifgeleerdes, die ryk mense, gee 'n bietjie uit hulle oorvloed. Want hulle glo daar is te min en daarom gee ons net 'n bietjie weg, sodat ons nie genoeg kan hê. Dieselfde word gedoen met die geboue. Sien, die geboue word gekontrasteer met die mooi weelderige geboue. Hier sien jy 'n mooi hamburger, lekker vetjie wat ek nie kan opeet nie. Word gekontrasteer met 'n gebou wat in rommel gaan lê. Daar gaan niks oor wees nie. En hierdie moet ons raak sien van hierdie kontraste wat Marcus begin plaas. Want in hulle midde loop die nuwe tempel, Jesus Christus. Jesus vervang die tempel en daarom is hy die tempel wat eintlik in 3 dae afgebreek gaan word en weer met opstanding Sondag gaan opstaan. Dit is by Jesus waar ons geregtigheid gaan vind. Dit is by Jesus waar ons in ons lyding weer hoop gaan vind. So die vraag wat Marcus vir ons vra is, sien jy raak dat hoop, dat 'n oorvloed, 'n onstuitbare oorvloed saam met jou stap, saam met jou teenwoordig is, sien jy dit raak? Hoe kyk jy na die wêreld? Kyk jy na die wêreld en sien jy tekort raak? Sien jy, kyk jy na die wêreld soos die ryk mens wat 'n bietjie ingegooi het, wat moet preserve, wat moet terughou, moet vashou, of kyk jy na wêreld en jy leef soos die weduwee en kan in oorvloed lewe. Dat jy besef dat daar meer as genoeg is. Mag jy besef. Mag jy vanaand net weer besef dat hierdie tempel wat in 3 dae afgebreek is en weer opgebou is in 1 dag met die opstanding. 'N onstuitbare oorvloed in jou lewe bied. Mag jy besef dat soos Jesus hier praat oor lyding en weet jy wat ons dink ly te min het. Lyding is die begin van 'n nuwe storie. Lyding is die begin van lewe. As ek dit kan illustreer met 'n te laaste storie in 'n hedendaagse voorbeeld, as ons met kos kan afsluit. Ek weet nie as jy weet waar geblikte kos vandaan kom nie, maar kom ek vertel gaan vir die story. Jy sien in 1795 het die Franse leier Napoleon Bonaparte een uitdaging gerig aan mense om kos te verblik sodat hy sy weermag kan voed. In 1809, so 14 jaar later, het 'n man met die naam van Nicolas Appart begin om kos te blik, sodat Napoleon sy weermag kan voed. In hierdie leiding, in weermag, in slegte tye, in die koue, het hulle met 'n kreatiewe oplossing gekom. Kos was dalk vir baie mense 'n tekort, maar in hierdie leiding het nuwe lewe gekom, en daar is nuwe kos in blikkies op die tafel gesit vir baie soldate. Daar is meer as genoeg. Mag jy, as jy besef dat jy dalk 'n tekort het, as dat magte, ander magte of die tempel iets van jou weerhou, mag jy by die bron van oorvloed, onstuitbare oorvloed gaan sit. Mag jy by Jesus se voete self sit en besef hoe jou seën het oorvloedige lewe. Kom ons bid saam. Here, ons wil vir jy dankie sê dat U goed is vir ons. Dankie Here vir die lewe wat U vir ons gee in oorvloed. Here, dankie dat U vir ons help om met ander oë te kyk na ons lyding. En mag daar iets moois kom uit hierdie tyd vir ons elkeen. Mag ons groei, mag ons bewus word, mag ons 'n sinvolle lewe ontdek waar ons ander mense liefhet en ondersteun en omgee. Dankie Here.
dat lijden niet die einde van leven is nie, maar dat U voor ons wijs, dis die begin van leven. In Jezus' naam bid ons dit alleen. Amen. Jy wat luister, ek wil jou graag seën met die priesterlijke seën na nummer 6. En ek sluit vanavond af met die seën. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen. Een mooie aand vir julle en dan sien ons mekaar môre aand in die nagmaal weer. Goed gaan.